Kom ons praat bietjie oor studies wat gedoen was en studies wat gedoen word. Huidiglik is ek baie opgewonde oor die studies wat gedoen word vir die karnivoor en ook vir keto, sowel as ketovore. So daar's baie studies wat vir die laaste paar jaar reeds besig is om te gebeur met betrekking tot die karnivoor. Byvoorbeeld, daar is 'n studie wat reeds uitgekom het, is 'n Harvard studie waar hulle na mense gekyk het wat karnivoor doen langer as 6 maande. En in hierdie groep het mense 'n klomp goed omgekeer, byvoorbeeld tipe 2 diabetes. So 'n Harvard studie en hierdie mense het karnivoor gedoen langer as 6 maande, party van hulle baie langer. Hoë bloeddruk wat weggegaan het. Artritis wat verbeter het, simptome wat weggegaan het. Insulienweerstandigheid wat weggegaan het, oorgewig, obesiteit. En dan is daar baie ander studies wat tans aan die gang is. Maar kom ek vertel jou van 'n paar ander studies, maar kom saam met my, dan gaan ek nou sommer vir jou 'n paar goed wys hier binne by Rapella Meat Traders terwyl ons nou praat. So die Sydney Diet Heart Study was gedoen gewees in die laat 1970s en daar was ook die Minnesota Coronary Experiment wat gedoen was. En ek gaan vir jou nou vertel wat daar gebeur het. Maar daardie studie het die teenoorgestelde bewys as wat hulle wou bewys het. Hulle wou bewys het dat margarien, sonneblom, canolaolie goed is vir jou en dat botter sleg is vir jou. Hou gou vas, ek wil gou vir jou wys hoe mooi lyk hierdie silver sides. Ek sal julle nou 'n bietjie die pryse wys. In elk geval, en skielik het daai studie weggeraak vir 16 jaar en Nina Teicholz het 'n boek geskryf, The Big Fat Surprise, en sy is 'n ondersoekende joernalis en sy het bietjie gaan delf. Dan bel sy mense, dan sê die persoon vir haar, ons kan nie met jou praat oor saadolie nie, of ons kan nie met jou praat oor suiker nie. So met ander woorde, sy het die geld gevolg, follow the money. En saadoliemaatskappye en suikermaatskappye het letterlik mense omgekoop. Navorsers omgekoop om te sê dat suiker goed is en saadolie goed is, en met die gevolg is wanneer hulle studies doen en die uitslae was nie so gunstig ten gunste van wat hulle wou sê nie, dan het hulle daai studie so bietjie laat wegraak en wegsteek en of later uitgebring of in vreemde lande uitgebring waar hulle nie die taal nie baie bekend is nie, soos Switserland. In elk geval, hierdie spesifieke twee studies, die Sydney Diet Heart Study en die Minnesota Coronary Experiment, het bewys dat die mense op die sonneblom, saadolie, margarien dieet het 62% hoër mortaliteit gehad as wat die mense op die botter vet dieet gehad. Maar WhatsApp my, dan doen ek met jou 'n carnivore keto coaching sessie, of WhatsApp my, stuur ek vir jou Rapella Meat Traders se nommer. Hulle lewer af by jou huis, Gauteng, Limpopo, Mpumalanga, Middelburg, Tzaneen, Warmbad, Nylstroom, Naboom, Ellisras, Groblersdal, Marble Hall, Johannesburg, Kempton Park, Rustenburg. Ja, hulle lewer af daar in Rustenburg. Jy kan bestel. Baie bekostigbare pryse. So byvoorbeeld hierdie sirloin steak is R109 per kilogram. Dit is C-graad. Die A-graad is R129 per kilogram vir hierdie sirloin steak. Ek gaan nou vir julle 'n paar video's maak. WhatsApp my.